Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker dag gehad en dat julle nou reg is om hierdie aand te betree en hierdie dag af te sluit. Maar ons kan dit nie doen sonder gebed nie, of wat sê ek? Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir my boetie en sissa te kan bid aan die einde van nog 'n dag. Vader, baie baie dankie vir elkeen wat die tyd maak om na hierdie gebed te luister. Mag hulle geseën word. Liewe Here, mag hulle die teenwoordigheid van Jesus so sterk in hulle midde voel in Jesus naam. Vader, dankie vir hierdie dag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie Here vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, en dankie vir 'n nag van rus wat nou vir ons voorlê. Mag elke boetie en sissa geseën word, Here, met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen aan die slaapsak kan raak sonder dat enige iets hulle uit die slaap uit gaan hou. Ek bid in die kosbare naam van Jesus dat die hand van kalmte oor elke een sal wees en dat elkeen rustigheid sal hê, liewe Here, in hulle harte en in hulle gedagtes terwyl hulle slaap. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat geen stemme, geen gevoelens, geen emosies hulle nagrus gaan steur nie in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie nag en hou vir hulle veilig. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet baie baie lekker slaap en ons bid môre weer saam. Totsiens julle. Bye bye.